Dat is hij. Dankie dat je mij gereed hebt. Wacht, ik weet niet wat je naam is nie. Ek is hier om jou te red. Ek is klaar gereed. Tot weer ziens! Ek verstaan dit nie. Ek kry nie my haas. Ek kry nie vir Twinkel nie. Twinkel is weg. Ek het oral gesoek. Waar is my haas? Sy moet eet. Ha ha ha! Ek is die gevaarlike geel haas en ek het Twinkel gesteel. Wat? Ha ha ha! Waar is Twinkel? Moenie worry nie, ek is hier. Ek is bly, maar jy is my haas nie. Ek is hier om die haas te red. Genoeg van hierdie. Ek het Twinkel gesteel. Ha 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 ha. My haas moet eet, waar is my haas? Moenie worry nie, ons sal hom kry. Daar's hy. Moenie worry nie, Twinkel. Hier is hy se haas. Ag, dankie tog nou. Hy wil jou naam gevra. Nee! 1 eternity later. Ek is hier om die haas te red. Hoe lang sit jy al daar? Ek kan dit nie vir jou sê nie. Maar ek weet wat sy antwoord. Wat? Dit is my ouderdom. Hoe oud jy? Dit is 17! Okay. Mag! Ek het nie jou naam gekry nie! Ek is 'n held. Ek ook. Waar is die ander een? Hallo? Ek moet hom dalk. Ha? O, hier kom hy. Sorry. Ek is ook hier. Okay. En som is ons die Naamelose helde. Hy is altyd laat.